Hierdie week in binneland gaan daar meer drama vloei as inspuitings in die hospitaal. 'n E-pos ontstel 'n raadslid, Lukas maak 'n dramatiese terugkeer en grootbaas Ad word na Pretoria ontbied. Kom ons boek in vir jou voorskou van 21 tot 25 Julie 2025. Ons kop af Maandag 21 Julie. Louis merk Naomi se onsekerheid oor surrogaatskap raak en dis te verstaan na alles wat sy al deurgemaak het. Kom ons hoop geluk is aan hulle kant die keer. Lukas daag onverwags by binneland op en Tertius bevraagteken sy tydsberekening. Dalk kan Lukas vir Delia help om Amor uiteindelik te ontmasker. Dis hoogtyd. Intussen konfronteer Ella vir Henry nadat hy onbeskof teenoor Fransie optree. Dinsdag 22 Julie. Joe sien Pietro in die gange, maar wat bring haar terug? Ivanka sê weer totsiens. Delia wil nie deel wees van Lukas se plan nie, maar kom aan Delia, jy het al groter dinge aangepak. Jy weet hoe om agter die kap van die byl te kom, né? Hou jy van hierdie soort video's? Klik daai subscribe knoppie. Dis vinniger as 'n inspuiting. Kom ons kyk wat hou Woensdag 23 Julie in vir ons dokters en verpleegsters van binneland. Hoe gaan Louis reageer as hy hoor Pietro is terug? Fransie wil hê Dani moet van loopbaan verander, maar sal hy regtig? En as hy dit wel doen, is dit dalk vir 'n sekere blondine. Wat dink julle van Dani se karakter? Laat weet my in die kommentaar. Moet hy bly of gaan? Donderdag 24 Julie. 'n Skokkende e-pos dreig om 'n raadslid se lewe te verwoes. Nicolette geniet 'n unieke uitstappie, dalk meer as wat sy self verwag het. Kom ons raai. Dalk was dit Dani, né? En ons eindig die week met Vrydag 25 Julie se voorskou. Amor is weer besig met planne. Hierdie storielyn begin voel soos griep. Dit wil net nie weggaan nie. Ad word na Pretoria ontbied. Lekker om ou snorre, soos Tracy hom noem, weer te sien. Wat dink julle? Hoort Ad in binneland of eerder op die plaas? Persoonlik, ek sê Ad is binneland. Hy sou Amor al lank al uitgeskop het. Dani koop vir Nicolette 'n selfverdedigingswapen en Rietjie dink aan 'n manier om haar pa se eensaamheid te verlig. Dalk sluit dit vir Ella in. Dis 'n besige week in die gange van binneland met Lukas terug, Amor wat steeds moeilikheid saai en Pietro wat onverwags opduik. Wat bring haar terug? Laat weet my in die kommentaar watter storielyn jy die meeste volg en onthou, subscribe vir jou weeklikse voorskou.